dag gaan ons praat oor nou en nog nie. Nou en nog nie. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Handelinge 1 vers 1 tot 3. Dis 'n interessante onderwerp, nee. Nou en nog nie. Lukas wat hier so skryf in Handelinge, hulle sê die volgende. Die eerste fabel het ek opgestel oor alles wat Jesus begin doen en leer het tot op die dag dat hy opgeneem is. Nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, die Heilige Gees bevele gegee het. Aan wie hy ook na sy lyde hom lewend vertoon het deur baie kentekens terwyl hy gedurende 40 dae aan hulle verskyn het en oor die dinge van die koninkryk van God gespreek het tot sover. Party mense sê dat die koninkryk van God is in die hemel. Hier na ons. Die ewige lewe wat ons gaan beërwe as ons daar nou heen gaan hier van die aarde af. Hulle het natuurlik Bybelse verwysing na voorteksverse en hulle sê dan kry ander mense wat sê die koninkryk van God en dit is waar ons nou die afgelope tyd ook baie fokus is hier en nou in ons. En hulle waarheid is uit daar ook uit die Bybel uit en hulle is ook dan noem ek vandag ons thema, die koninkryk van God is altyd nou en nog nie. Nou as een mens oor koninkryk praat, dan is dit een vreemde concept wat ons nie vandag baie in ons monde praat oor koninkryk nie. Nou die enigste naaste wat ek kan dink, is die konings en die koninginne en die royalties van Engeland. Nou, wat ek van hulle al weet, is scary, want ek weet nie van hulle al weet. Al wat ek weet, is hulle het die helse klom geld en bly laas paleise en goed. Maar dan, sien die mense, dat hierdie mense, wanneer een van hulle kinders kry, dan geslaan die mense kampe op voor die hospitale en tente en goed en het die nieuwe name en dochterkie, sienkie en al hierdie goed, maar hoekom weet ek nie, dis op my een vreemde komst, ek moet eerlijk sê. Maar nou, as Jesus praat, na sy 40 dae van opstanding, oor die koninkryk en die refleksie daarvan, dan moet dit toch een belangrike ding wees, wat ons moet oor aandag moet gee en verstaan. Wat is die kenteken van Christus se heerskappy? Want 'n royal lewe het hy nie vir ons gekom demonstreer hier op die aarde toe hy was. Maar een ding in ons taal dat ons kan verstaan, het hy kom en God se droom en plan vir die wêreld kom verkondig. Maar hy het nie gekom om 'n nuwe godsdienst hier sit te kom vestig. Hy het nie gekom om 'n nuwe manier van al wat hy gedoen het, was om vir ons een nieuwe wereld orde te kom demonstreer hier in die wereld. En dit het juist die vrome godsdienstige dwars in die kop gesteek, want hy het gekom om te wys dat daar meer toeganklikheid is na God toe. Dat het makkelijk is om na, en dit het vir hierdie ouwens nie, hulle het nie gelaik nie, want hierdie ouwens vir beheer oor die gewone mense gehad het, en om te kom sê dat het makkelijk is om by God uit te kom, is nie vir hulle lekker gewerk het.
Maar as ons van die koninkryk in ons tydgedrewe kultuur verstaan, dan dink ek dat praat 'n mens van koninkryk as mag. Maar as jy gaan kyk na God se koninkryk, praat dit van liefde. So ons sit met hierdie twee wêrelde, 'n wêreld van mag en 'n wêreld van liefde, wat nou by mekaar moet uitkom, maar dit gel net nie lekker nie. As 'n mens nou so, jy's so half in twee geskeur, as jy nou dink. Want die geheim van 'n koninkrykslewe is om te leer om met al die twee hierdie plekke te kan leef. Want die een, as jy te veel, as jy net in die een is, en ongelukkig, Christene leef of in die een of in die ander, en al die mense, en dit sluit Christene ook. Maar as jy net in mag leef, dan is dit asof jy lei na brutaliteit toe. Maar as jy net in liefde leef, dan lei dit jou na 'n omgang van 'n blote sentimentaliteit toe. Jy's te sentimenteel. Maar as jy nou mag, as jy te brutaliteit. So, om hierdie twee by mekaar te kry, 'n ander ding is 'n liefdevolle mag of magtige liefde. Waar God wil hê ek en jy moet in leef. Nou, daar is een tekstvers wat vir my geweldig uitstaan om hierdie te demonstreer en deel te kan maak om het te kan leef, is Sagaria 14 vers 20, waar die profeet sê dat God se dag kom, wanneer daar geen onderskeid getref sal word tussen heilig en gewoon. Dit wat gebeur in die tempel sal wees, maar ook in die markplein sal wees. En dat dit die komme van die altaar dieselfde sal wees as die bakke in die huis. So, die koninkryk van God gaan vir my nie net oor kerkrigheid nie, soos wat ons dink het moet wees. As ek kerk toe gaan en die kerk is ek 'n deel van God se koninkryk en dit is waarna ek opgeruim. Nee, God se koninkryk is oral. Ek wil dit verder vat. God se koninkryk is alles. En die ding is wat God vir ons wil leer uit dit van alles is dat die koninkryk van God bestaan en opgeruim van uit verhouding. My verhouding met God, my verhouding met medemens en my verhouding met myself. En die ding is, as ek in regte harmonie en die regte verhouding kan leef met God, met ander en met myself en waar bekering kan plaasvind, leef ek in die regte verhouding met alles. Is nie New Age nie? Hoor my verkeerd. Hoor my reg, ek moet dit nie verkeerd verstaan. Dis nie nieuw eintjie. Want as jy in verhouding met God staan, sal jy automaties reg optree teenoor jou medemens. As jy in verhouding met God staan, in die regte verhouding met God staan, sal jy reg optree teenoor jouself. As jy in die regte verhouding met God staan, sal jy reg optree teenoor die geskaapenheid, soos die diere en die wêreld. En dis hoekom ek sê, God se koninkryk is in alles. Maar, nou kom die duiwel. En wat is die taak van die duiwel? Is om te breek. Is om die verhouding te breek. En dit is wat duiwelse naam beteken. Die werk van die bose is om altyd verdeeld het in afstand te bring, en dit is wat diabolus beteken, to throw apart. En Jesus ag dit so hoog, hierdie manier van
dat hy sy laaste gebed gegaan het oor om te bid vir eenheid. Here, ek bid dat daar eenheid tussen hierdie mense wat ek onder my vleg gehad het, sal wees. En dit is waaroor God se koninkryk gaan, gaan oor eenheid en kameraadskap te staan met myself, met my medemens en met God. Dat wanneer, so dat dit wat nog gaan kom en dit wat is, by mekaar sal kom in my en sal gebeur. Dit is hoekom Jesus gesê het, die koninkryk van God, sien julle, maar die koninkryk van God is nou al reeds hier, want die twee kom by mekaar in my verhouding. Daarom moet my hele leefwyse wees om dit wat ek doen, dis ook op my gesê, en ek het dit al so paar keer aangehaal die afgelope tyd, alles wat ek doen, moet ek tot eer van God doen, of ek nou eet, of ek wat ook al doen, doen dit tot eer van God, want dit is waaroor die hele spectrum gaan, en dit wat kom en kom is oor die fundament, van waar die twee werelde op die einde by mekaar gaan kom. Dit wat is en dit wat gaan kom, gaan word. En daarom gaan ons nie omkant gevang word as Jesus op die wolke kom nie. Omdat ons in verhouding staan. En ons reeds in die koninkryks lewe. En ek wil jou vandag aanmoedig om so te leef dat wat ook al jy doen, vaar jy die vaar af, leef ek vanuit Godse magtige liefde uit, want magtige liefde gee vir jou die autoriteit om dit wat Jesus vir jou gegee het op te doen, maar vanuit liefde uit, so dat God se koninkryk bevoordeel kan word en bemagtig kan word. Of leef jy net in die een of in die ander een? Want as jy net in die een of die ander een leef, maak ek jou seniel. En dit is hoekom ons seniele Christene in die kerk wêreld het. Of die een wat in die mag glo, en hy stoom rolle oor jou, en hy doen net die slechte goed oor jou, net soos die wereld, of die ene so met liefde oorspoel, dat jy net die vorm scheef moet kyk en dan hy luid, maar het gaan oor, ek is so sag, jy kan maar met my doen wat jy wil, maar as jy machtige liefdesverhouding opbereid, doen jy dit vanuit die autoriteit so dat God se koninkryk bevoordeel kan word. Met ander woorde, dan wanneer ek aan vir iemand bid omdat ek wat sy genesing nodig het, word ek gedryf deur die liefde wat ek vir daai persoon het, my mag wat God aan my toegegee. En dit dan, hoor my mooi, wat ons leef uit verhouding met God, en mense wil van ander mense bid in die koninkryk van geloof om my om geneesing, maar nie so dat hulle genees kan word, en die Jesus die koninkryk bevoordeel kan word nie, maar so dat my mag gedemonstreer word, dat mense kan sê, hoi, daai ou, jy moet na hom toe gaan, hy het een gawe van geneesing, maar wanneer ek een verhouding met Jesus staan, en die Heere sê vir my, ek gee die oriëntheid om vir daar te bid, want ek wil hem gezond word, dan tree jy op vanuit God, so koninkryks, gehoorsaamheid en jy tot demonstreer die mag op te sê die naam van Jesus word genees. Dan wie kan die eer ek opkom? En dis hoe ons moet opbereid. En ons gaan al hoe meer moet so beginne wide awake wees, want ons leef in die tyd waar al die ander pole al hoe sterker gaan word wat ek verhouding met God is.
So my gebed is vandag vir Jehu wat vandag is. Mag jy 'n koninkrykslewe van hier van nou en toekoms. Here, baie dankie dat ons kinders van U is wat kan leef in God se koninkryk nou want dit is nou in my maar dat ons ook die hoop het van wat kom. Maar dat U vir ons die opdrag gee om 'n magtige liefde uit te leef onder ons in verhouding staan met God, met mense myself. En ek wil bid dan jou vandag dat jy ons sal help om in ons verhoudings sal hy altyd perfect wees, daar sal altyd miskien pyn wees, maar dat ons weer ons leef van in die koninkryks wil ek vir elkeen bid vandag jy, dat ons jylle manier van leef, anders sal wees, want die ander wereld ooit opskip onder die mense. Help ons, so dit.